Die militaire historicus Leopold Scholes bied die eerste omvattende blik in meer as 20 jaar op die Suid-Afrikaanse Weermagse rol in die grensoorlog. Wat was die oorsake van die oorlog? Wat was die betrokke partye se oogmerke en hoe het die stryd verloop? Belangrike inligting het onlangs gedeklassifiseerde dokumente, onderhoude met hooggeplaaste SAW-offisiere en oud-soldate se aangrypende vertellings werp nuwe lig op operasies en veldslae soos Kasinga, Savannah, Protea en Kwaito-Kanavale. En uiteindelik antwoord Scholes die omstrede vraag: wie het die oorlog gewen? En nou vir vars gedruk se top 5 nie-fiksieboeke van die week. Nommer 5, So was dit deur Johan van Wyk. 4, Die bleek man op my hakke deur Harriet Christou. 3, The Verwoerd Hoe Toi Toi deur Melanie Verwoerd. 2, Huisgenoot Top 500 Wenresepte 2 deur Kame Niels. En nommer 1, Die Altyd Oe van Seks deur Jet Rust. Vind vars gedruk op Facebook vir nog meer oor die nuutste boeke. Lekker lees met vars gedruk.